Masang. Building up the temple, building up the temple, building up the temple of the Lord. Hello. Building up the temple, building up the temple, building up the temple of the Lord. Hello everyone. Hi. Today I am joined by a guest of honor. Today this is my guest of honor because today's video is all about her. Her. Oh, it's about her. Hi. She's clearly not interested, but anyway, this, as you can see by the title, my people, is a story time about my birth. Birth story of what? How giving birth to Amari, the process of pregnancy and everything, and then God's hand in it. This is what that video is about. So I hope you enjoy it. I hope you enjoy it, and then please go ahead and like, comment, subscribe to my channel if you have not yet. If you are a new follower and if you're a new subscriber, welcome to my channel. I hope you like the content and that you'll stay with me. If you are returning if you are a returning subscriber, all the love, hugs. Thank you so much for constantly and consistently supporting my channel, and we are on our way to 500 subscribers. 500 subscribers. I am so grateful for the love, for the support. You know, I really appreciate you guys so much. So thank you. So now let's head into the video. So, my mense, ek wil tog net vooraf sê, ek wil so vooraf sê, al my 3 kindertjies se birth experiences wat ek gehad het was definitely challenging, you know, and it was definitely eye-opening, and die hand van God was definitely daar om my te draai en om my te protect en om my kinders te protect. Maar ek wil so hierdie story share aangesien dit a life or death situation was vir ons albei. So dit is toch net wat ek vooraf wil sê, nie? So I want to start with the reason behind us having to get to this point in my pregnancy and even my delivery. With my son Alvaro, it was Rosa in good times, man, good vibes. My firstborn, until we reached the hospital, and ons het soos in nee, my brain staan stil. My brain wil stilstaan. Dan wil ons weer praat. But anyway, so met my seentjie was dit Manskyn en Rosa, né? My pregnancy, my proses, die 9 maande was Manskyn en Rosa, guys. Dit was net amazing. And for my first experience, I loved it because, okay, although I went to the clinic for every little thing that I felt, because I was a new mom and I didn't know what was going on, and I was scared for my baby and for myself. So Arwap se clinic, as Arwap se mense miskien hierdie video kyk,
Arabse kliniek se mense, big shout out by the way. Arabse kliniek se mense het my geken. Ek het gegaan na die kliniek toe op tyd om te weet, is ek alright? Is my kind alright? Wat is die storie hier? Nou kom voel ek hierdie skop hier en hierdie wat hier en hierdie wat hier. So, fast forward to his birth story, it was a bit complicated because I couldn't. Wat is die ding wat die mens dit noem? Ek het nie verder ontsluit nie, né? En my kind wou uitkom, so I had to go into an emergency C-section. You will understand as we move further why I'm telling you this. We had to go into an emergency C-section, and that's where my C-section career started. I know. That's where my C-section career started. Okay, but everything went well. My baby was born. He was tiny, but he was healthy. I was healthy. There were just no dramas after that. And fast forward to Naraya, my second born, my daughter. The pregnancy was fine. There were no medical issues like me having to go to the hospital because I'm suddenly bleeding or those type of dramas. Yes, there was depression and wah, but my baby was healthy and I was fine. Come say my fine. But the reason I had a C-section with her again was I was pregnant just immediately after Alvaro, just the next year. I gave birth to Alvaro in 2017, July, the 26th of July, and then that December, the same 2017 December, I fell pregnant with Alana. So the risk of having uterus rupture was high, you know, and the doctors kept telling me, no, you need to be careful. And we can't allow for you to get to the point where you contract yourself because your wond sal oopskeer. Your wond sal oopskeer. So this is why we had another C-section, because it was also an emergency because Amare, I was supposed to, my expected date, die date wat ek nou gegee was om the crown so in the September gewees het, but to prevent the uterus rupture in die vorm van oopskeer en wat, the doctor said no, we will do the C-section on the 1st of September. But then we had to get 3 injections to strengthen her lungs so that she is not born with wet lungs. I got the first injection, the second one, and then on the day of the third one, the last day before the arranged date that we were going to get the C-section, that was nou die 31 Augustus. I got the injection early that morning. That night, my baby wanted to come. So it wasn't enough time for the medicine to work, for her lungs to not be wet, if you get what I'm saying. So that was another emergency C-section again. Okay. Now fast forward to wat jaar is die? 2023. Of sê maar, ja, 2022. Het ek nou weer swanger geraak met Amari. Dis Amari. Nee? Nou, het is nou 5 jaar na Naraya. En as ek reg onthou, ek dink nog 5 jaar na Naraya. So at this point, my C-section wound was supposed to be fine medically, you know, but apparently not. So as we moved into the pregnancy was fine, julle. Daar was die dramas soos ek sê met Naraya, die skielike bloeding of kyk, die pregnancy proses was regtig maar fine tot die laaste term. Die laaste term
het ek nou omtrent swelling ondervind en jy weet goed was dit nie reg 110% nie, maar mens was toch as jy kliniek toe gaan dan word jy gesê jy is fijn of jy is gezond, verstaan jy, en die babatjie is ook alright en wat, so daar was nie complications daar rondom nie, but the pressure on my uterus was dit het te veel gedruk, dit was te veel pressure wat gebeur het. My blas was het nie te veel pressure, soos, en as iemand wat nou al reeds swanger was, het ek gevoel nie, maar is die nie te veel pressure te vroeg nie, you know, en December maand, verlede jaar December maand, het ek gevoel, oké, kom ek gaan dokters toe, nee, dan kry ek, meisie, ja, oh, die noise, sorry, dan kry ek 'n full soort van net volgedruk dinge soos ondersoek om te kyk of alles regtig waar 100% is. Since I got she wants to sleep now. Since I got 2 C-sections before, I just started to become worried. My God, who's that? Give me a kiss, okay? Give me a kiss. Okay. Sorry toch, sorry. Vat my kies. So, ek het, waar was ek? So, toe gaan ek door Windhoek toe, dokters toe. Om te gaan hoor, okay, hoe is dit? Is alles daarom regtig waar, alright, soos wat dit klink, of soos wat dit voel, of so. En ek het dokter toe gegaan, dokters het vir my gaan ondersoek. En die moment toe ek vir hulle sê, but I feel a lot of pressure by my uterus. Sê die dokter, so, now you are stuck in Windhoek, you're not going back because this is a high risk pregnancy. Guys, that alone, those words alone traumatized me to the core. I went home. I remember going home to my sister's flat, and my sister, my brother, and then 2 of our friends were sitting outside. And I just, toe ek moet daar kom, sê ek, middag julle. Hy sê, middag Tels, hoe gaan dit? Wat sê die dokters? And I burst out and cried like a baby. Because high risk pregnancy, and the doctors told me you need to go to Rhino Park now because we are referring you to a specialist. So they called the specialist while I'm sitting there, told my story, and immediately the specialist says, no, she has to see me now. Ek was beyond the point of traumatized. Ek was bang. Because at that point, I was not financially ready. I was not mentally ready. My baby was supposed to come in March. Ja, dit was eintlik my expected date, March, February. Tenminste, einde February se kant toe, begin Maart. So, ek was glad nie gereed hier en ons is in December. Om nou 'n dokter te sien of hom sê te word, jy moet nou kom hè. Ek was nie gereed vir die drama nie. En my kind was nog, ek het nog nie al haar goed uitgesorteer nie. All these things ran through my mind at that moment. And I just burst out and I cried when I saw my sister and my brother and our friends. I just burst out and cried. En hulle het nou vir my getroos en wat. Fine. Ek was gesê, ek het die middag net daar gechange en toe gaan ek dokters toe. Toe sê ek vir my sister, sy moet saamkom. Ek sal video insertions en foto's en goedjies inset. Nee, soos dat ek hier sit en praat. Miskien die kant, since daar space is. Ja. Ek sal video en foto insertions doen van die proses. Maar let me feed my baby and then I'll get back to you guys. One.
Hierdie gaan 'n tydjie vat, so I might as well finish. My mense, ons het, ek en Pibi het gegaan die dag, nee, dokter toe, Rhino Park Hospitaal toe, emergency sekant, daar by maternity. Hulle het my geconnect aan die goedjies wat hulle op die mag sit. That alone in itself was too traumatizing for me because it brought back past experiences and past C-sections and past, you know, your brain can immediately switch to the negative things that happened in life. Dis hoe jou brein werk. Maar, behalwe die hartklop van my kind was 110% and it was loud. It was loud. Die suster sê ons hoor die kind se hartklop van watter area af. En die pyn het gesubside die dag. Dit was fine, you know. Dit was maar net die kind beweeg in haar positions in om uit te kom. So dit is hoekom die pyn die dag ook so erg was. En ek het van die hospitaal gegaan. Die dokter het gekom, die specialist het daar gekom. Ons het paar appointments gereël vir daarna, you know, so that he can observe, keep me under observation. So I couldn't move from Windhoek. I was trapped in Windhoek. I was so far trapped. I was trapped en ek moes nou net in Windhoek bly die hele December. January maand, dieselfde. So January month was, you know, I need to tell you this, every Saturday, especially in the last trimester, every Saturday was a dramatic day for me because my baby was growing on that day. And I was uncomfortable the whole day in starting like the Friday van voordag af. So, dit was maar altyd dramatische Saterdag. My Saterdag was nog altyd dramatisch. Boonbehalwe dit, die 27ste January. So ek en die dokter het nou afgespreek. Oh, sorry mama. Ek en die dokter het afgespreek. Ons sny in Februarie. Die 14de. Die 12de Februarie. So ons gesny het. En jy weet, ons het dit vastgestel. Because he saw the baby was fine. The distance from the uterus entryway was ook nog 'n redelike distance, 1.1 centimeter of iets. So hy was happy daarmee. Maar hy het gesê ons kan nie vir Februarie maand verby gaan nie, ons moet 12de sny. So dit was so die 12de Februarie vastgestel. Nou soek jy die bordel, soek jy nie die bordel. Hoe stuk my kind? Okay. Die 12de Februarie het ons vastgestel. Skoon my toch. En ons het die 27ste Januarie se aand. Dit is nou Vrydag aand. Nou, mind you, my ouers, my pa was daar op die plaas, my ma was in Karasburg, my ma in Karasburg. My ma was in Karasburg because my sister, wat nou getrou het, Sherita, so die kan kram. So my ma en my pa het afgespreek, hulle deel vir hulle in. My ma gaan Sherita toe, my pa kom na my toe. So, ons wacht ons nou vir die 12de. Verstaan jy, vir Februarie maand vir my pa om te kom en hy so die dit op verlof was. En so hy is op die plaas. Hy was nog dit alleen toch op die plaas, denk ek. En my ma was in Karasburg. En my oukie was... Waar is my oukie? My oukie was in Keetmans ook. En omdat hy nie iemand is wat in die theater sal ingaan, he is not that type of person, het hy gevoel, of ek en my broer gevoel, hy gaan saam met my in. Because die hospitaal het my so tramtype benefit, dat jy iemand sal invat, om saam met jou te staan. Fine! My sister at that point
Sy was by ons in Windhoek, maar toe gaan sy terug toe sy in Gibeon. So dit was nou net ek en Ronaldo, my suster se oukie, en my broer Wilmo, wat by die kamer was, by die flat was. At that night, that specific Friday, you know, the Lord works in mysterious ways. That specific Friday, Wilmo went out with friends of his. My brother went out. JJ the rapper. Die ouwe nou uitgegaan die dag. En dit was nou net ek en Naldo by die huis. Naldo het was ook al werk toe. Ja, Vrydag het hy 3 uur gechaila. So hy het 3 uur gechaila. So ek was die hele dag omtrent alleen, 3 uur gechaila. Naldo dus die drank saam met my. Die Vrydag aand, fine, ek het 'n bietjie pressure gevoel op my blaas, but dit was toch fijn. Dit elke, in my kop is net like, dis in elk geval elke Vrydag of Saterdag so, is alright. Vrydag aand going into Saturday. Is maar altyd so dramatisch, so dit is toch fijn. En slaap toe. Jong, hier 2 uur. En ek het elke dag 2 uur wakker geskrik. Maar tot 2 uur van die 12 uur af wat ek geslaap het. Tot 2 uur in die oggend pyn ek, dat ek nie eens kan draai nie. Dit is so dat ek moet draai. Ek kan nie draai nie, ek kan nie opstaan nie, ek kan nie lê nie, of ek is net ongemaklik van die pyn wat ek voel. En ek is like, nee man, hoekom is hierdie Saterdag voordag dan so erg? En ek pyn. En mind you, ek probeer ook om nie te veel te kreën of ietsie, dat ek nie vir Ronaldo laat paniek nie. Maar hierdie hele tyd was hy helemaal in paniek, wat hulle met my geplay het, volgens, tels toch, jy moet nou met die kram staan nie, tels toch, tels byt vast, tels, hey, as ek net sê, hoe Eina, tels asjeblief. Sê, ek wil nie jou laat paniek nie, en ek probeer hou nog van my sterk. 4 uur toe, het ek so gepyn, the whole morning, die voordag, en so 3 uur se kant, toe staan ek op, probeer lig ek my op, stadig, en toe ek daarom gemanage om te sit. So ek het hierdie point gevoel, moet ek maar opstaan, en miskien bietjie reg opstaan, miskien is die bed te hoog, miskien, jy weet, ek probeer soek nou explanations vir hierdie pyn. En ek sit nou eers, en ek hou vast so op die ander yskas, en ek kon die kreën nie meer keer nie. Ek het gekreën van pyn. En Ronaldo raak met direct wakker en sê, hoes dit tels? Ek wil nou ons stemmetje. Hoes dit tels? Toe sê, my broer, ek pyn, kom jy help my net, of kom over my 'n bietjie water. En ek drink nou water. Ek wens nie, if I could turn back time to that day, ek wens ek het meer water gedrink. Like, 'n hele 2 liter kan op een slag uitgedrink. Maar ek het net bietjie gedrink en in elk geval het ek te veel gepyn, ek kon nie eens fokus nie. En bietjie gedrink en vir hom teruggegee die glas. En ek sê vir Ronaldo, help my toch my broer, dat ek hier afkom en op die seat miskien gaan sit. En ek klim nou op die bed, hy help my en ek klim van die bed af. Ek kan nie eens loop nie, ek het skree gesit. Ek voel net, die landlords was seker baie traumatized die aand, want die geskree wat in hierdie kamer aangaan. Ek het skree gaan gesit. En daarna voel ek my klere. Die klere wat ek aan het, is seker die probleem. Want ek pyn nog. En ek trek die klere uit en Nalo kry daar vir my 'n rok, 'n gemaklike rok wat ek kon aantrek. Maar ek pyn jong en ek later het dit nou te erg geraak. Ek sê van Nalo, bel my pa.
Ay, maar my swaar was so, ek wil toch regtig waarvan sê baie dankie dat jy daar was tyd van my, want dit was nie 'n maklike dag vir my gewees nie. But you really kept your cool, en alhoewel jy definitief gepaniek het jy die kalm ene gebly. So I really appreciate it. Anders ek met Wilma so ekie gemanage het die dag nie. Ons sou net op mekaar gestres het. So, of my broer sou dit nie kon vat om vir my so te sien en hy so baie paniek. So baie dankie my broer. Okay, to continue, het ons toe sê ek dat van, nou bel my pa. En imagine my pa is op die plas. En my grootmaak ouers is hier in Windhoek, daar waar ek was nou was. Maar hulle is nou in Wanneer op die huis. En ek laat bel liever vir Naldo van my pa. I didn't know why, but it happened that way. En Naldo bel to my pa. And for some reason, imagine, the Lord is just, sy hand was dit sy hand was net all over the situation. En ons bel my pa, en my pa antwoord. Hier, voordagoggend. Onze plas het net werkies, so jy moet die foon in sekere antennetjies, of wat noem my pa ook dat goed my sê? Wat is dit? Die goed waarin die foon neergesit word. Okay, maar anyway, is amper soos 'n gedeeltjie waar daar bietjie net weer opvang. Hierdie Coke bottle so mooi uitgesny en ons sit ons phones daar neer om bietjie op te vang en so net weer is 'n issue, nee? I want to tell you this so that you know that God was here and God was with me every step of the way. En ek bel my pa en my pa antwoord en my pa hoor hoe ek kreun daar agter, guys, it was beyond. My pa hoor hoe ek kreun daar agter en but he stayed calm also on the phone so that Naldo doesn't panic. And at the end of the day, they will make me panic. And the good thing about this whole pain era that I was going through that night was every time I got the chance, I said, "Oh, Here help me, Here help me." Jesus, who is al wat ek sê. Elke keer as ek 'n kans kry om te kan praat. En my Naldo bel toe my grootmaak ouers. Hulle se phones was af van voordag in die nag, so ons kon nie vir hulle kry in die hande nie. Ons het my auntie wat agter by ons huis bly ook gebel, haar foon is ook af. Ja, toe sê ek Naldo, hoe nou? Wie kan jy bel? Want ek het nou 'n dokter nodig. Hierdie pyn voel nie normaal nie. Toe sê Naldo dat ek bel nou die ambulans en ek bel. Die ambulans kom. My mense, ek wens ek kon die pyn wat ek gegaan het nie in soveel woorde vir julle explain, like julle weet hoe ernstig dit was. Dit was excruciating pyn wat ek gegaan het en die mense kom en ek sit nog op die seat en hulle moet nou vir my ondersoek, jy weet, en dan beweeg. En hulle ondersoek en hulle vra en ek is like, ek kan nie nou 'n vraag aan moet julle regtig nou vir my. Hulle sê ons moet vir jou vra. Maar I want to also appreciate the service that I got from them. Ek onthou nou net nie hulle naam nie, maar ek sal dit definitief neerskryf hierso. I really want to also take this time to appreciate the service that I got from them that night. It was really good, and they stayed calm and they really helped me. They helped me to sort of be able to help myself because of the assistance they gave me, the instructions they gave me helped me to calm down and to at least know how to handle this pain. So, toe hulle nog vir my klaar ondersoek en hulle het nou klaar die goed wat hulle moet invul ingevul en toe moes hulle my lei op die bedjie. That was extreme because at this point I didn't even want my tummy to be touched. Dan raak aan my mag, dan skree ek so het ek gepyn.
Wag eers. Okay. Die ambulans het nou toe vir my gelei. Op die bedjie. Terwyl ek skop en slaan van pyn. En hulle het my ingelei in die kar in en nou het saamgekom en ons is nou hospitaal toe. Ek sê vir die drywer. Elke hamp. Oh, nie oor 'n hamp ry nie. Ai, Here. Sê die man vir my, ons moet oor die hamp gaan en wow, they were so calm and so collected. En toe kom ons by die hospitaal, die mense lei my uit and it sank. It sank that it is going to happen today. This baby is coming. En ek skree in die hospitaal en ek gaan te kere van pyn. En die nurses help my, ons het op die Rhino Park hospitaal gekom. Die nurses help my so goed, het hulle my regtig waar geassist, hulle het my baie mooi geassist en maar ek het gepyn, nee? Then they come with a list of questions. Guys, ek was nie die persoon om vrae te vra nie. I had so much pain. I asked that nurse, is it really necessary to ask me questions now? I got the same answer I got from the people of the paramedics. They have to ask these questions. It's just procedure. For them to even take me into the theater, they have to ask these questions and I have to answer them before we go in there. Okay, fine, ek het geantwoord soos ek kon. And at this point in my life, in my pregnancy, I felt like I wanted to also tie my tubes. And I also wanted them to write that down, but the situation didn't allow for me to remember things like that at that moment. And I did not remember it. For them to fill it in the forms. There's no declaration forums en goed so stay. Toe vra ek nou die suster, so, wanneer kom die dokter? Waar is die dokter? Waar is my dokter? Ons het die dokter gebel. Hy het gesê, hy sal môreoggend 10:00 hier wees. Ek het nie gedink dit is 'n grappie, maar ek het gevoel so ek moet nou tot 10:00 so pyn. Dit is vir my unacceptable. Dit is vir my unacceptable. Ek wil nie tot 10:00. En soos ek sê, het ek elke moment wat ek kon, het ek van die Here gevra. And every cry, he heard every cry of mine. Regtig waar. Die Here help my. Dit het my gehelp, dit het my gedra, die hele dag. En toe het ek begin contractions gekry, which was not supposed to happen. Ek het nou begin contractions gekry, en the sad part was, ek kry 'n contraction, dan is dit so seer, dan gaan die contraction weg, maar as die pyn nog daar, dan continue pyn. Dit was vir my baie hartseerlik, because I've never ever in my life experienced such pain, so much pain. Dit was vir my net te erg. So, in not having experienced contractions with my son or my daughter before, girls, ladies, women going through natural birth and having contractions and all women, even ladies going through C-sections, God has really blessed us with the endurance of that pain, to be able to endure such pain and still give birth and still give life. I just want to appeal to men to really appreciate women in your lives that give birth to your children and that take, even after all that pain, the woman still has to breastfeed the baby, hold the baby. Jy weet, dit is net te veel vir 'n vroumens. So mense moet begin vroumense waardeer, né? En begin ondersteun
Dit is nie maklik nie waardeur ons gaan. And at that point, because God was in control and because God was there, the doctors arrived. Seker so 4 uur, die dokters. Nee, sê maar so 5 uur. Ek het sê van 4 uur af nog tot 5 uur in die hospitaal gewen. So 5 uur, half 6 se kant toe die dokters arrived. Toe kom sê die nurse van my dokter is hier. That was such a relief to hear, né? And because I was at this point, I was very scared for my life. I was scared for the life of my baby. Because what is happening? Why am I paining so much? Is my baby alright? Verstaan jy? En die dokter kom in, my dokter kom in en hy vra vir my, oh, so you decided it's time. Ek sê nooit sy gesiggie vergeet soos wat hy my dit gevra het nie. En ek sê, no doctor, it's not me. If it were up to me, financially and everything, I would say 12th of February. But it's the baby. Blame the baby. But at that time, at that point, the pain, I think me hearing the doctor is there really helped me to calm down, because I could even talk to the doctor and laugh a bit. En toe word ek nog geprepare vir die teater en hulle prepare my en in die tyd het die dokters ook gaan geprepare en ek word nog gestoor teater toe. Ek word gebring voor die teater se deur. En die nurse los my daar eers. En die dokters is seker nog besig wat. En die anesthesist, ek hoop toch ek het reg gesê, but the doctor that needs to inject the anesthesia said, please bring her in, she's in a lot of pain, bring her in, let me take that pain away. He was such a sweetheart. Let me take that pain away. En ek word ingevat. Hearing those words were like music to my ears. I loved hearing that. En ek word nou ook skop en slaan terwyl ek hier opgelei word van die pyn. Ek wil hê iemand moet my aanraak nie. Iemand mag my aanraak nie. Hey. But this is how it's supposed to be done, so that I get onto the table. En van nou weer operasietafeltjie gelei. En skielik, toe voel ek naar. En die mense moet mos nou van my spyt. Maar skielik voel ek naar. En ek sê vir hulle, help my gou op, ek wil opgooi. En ek word opgehelp. En ek sê, please bring something, I want to vomit. I'm feeling nauseous. Hulle kom gee vir my 'n emmertjie. En ek gooi op. En ek moet nou klaar opgooi, want ek moet nou gespuit word, dat ek gou lê. Nee, voor ek pap raak, dat ek kan lê en gou myself ook help, voor die medisyne inkiek. En ek gooi klaar op, en toe moes ek nou, onmiddellik na opgooi, moes ek nou reg sit, en stil sit, dat ek kan gespuit word. Because, ek het al gehoor by Alvaro, nee? Toe ek met Alvaro gesny is, jy moet stil sit, laat ons die verkeerde plek spuit, like jy verlam raak. So that stuck with me throughout the C-sections, throughout all my children, en ek het stil gesit, guys. Jy moet jyself so uitdruk, laat die ruggraat kan uitkom, dat die mense kan sien, oké. En nou wat ek moes 'n bietjie vettetjies opgetel het, jy weet met Alvaro het ek vet opgetel, so ek moes so sit, dat die mense kan sien waar my ruggraat is, en voel en. Maar ja, die dokter het my gespuit, en ek het gelê, my arms uitgestrek, en toe vra hy vir my, is the pain away? Sick, the pain is gone. The pain is gone. But then, toe begin 'n pyn my nek, nee?
En ek sê vir hom, I just have a lot of pain in my neck. Hy sê net, okay. En die dokters het nou begin werk aan my, en Naldo sit ook hier by my. En ek sê vir Ronaldo, ek verstaan nie man, my rug en my nek en my skouers, pyn verskriklik. Like, die pyn het nou van hier af hier opgebeweeg, hier waar ek kan voel. En ek pyn my nek en my skouers, net pyn. En ek sê toe vir die dokter, die anesthesiast, hy beweeg ons nou hier rondom my, ek kom vraag my, hy sê, fine, but he was really helping me man, distracting me from everything. En ek sê toe vir hom, my neck and my shoulders are paining, I'm in pain now again. Hy sê vir my, the shoulders also, but you said it was the neck, so now it's the shoulders as well, the shoulders also. The shoulders are also paining now. En hy gee gou vir my ietsiekie in vir pyn. Gee vir my ietsiekie in, né? Of hy sê vir my dis iets vir pyn, dat hy moet so inspuit by die. Wat is hierdie ding se naam bietjie ingesit word? Water. Wat is die water se ding? Meisie. Wat is hy ding se naam? This thing that hangs by the bed. Die drip. Drip. Goodness gracious, precious, die drip. Toe spuit hulle nou daar. Hy het vir my gesê, dis pain medication, dat hy in my drip in sit. Sit hy nou in. Fine. The process went well. Or in my brain, I was like, it's going good. You know, no complaints, no doctor is screaming out of the blue. So which means my baby is probably fine. But it didn't take long before I heard my baby cry. And in my mind, as ik like, oh my kind is hier. Maar, so vinnig. Ek het mos alreeds C-sections experience, maar kinders het nie so gauw gekom nie. But oh well, miskien nou die kinders hier is wel. You know, I'm staying positive. And it was at this time that intussen hierdie tyd het my arme swarok beginne nie lekker gevoel nie. En hy sien mos nou, hierdie goed wat met my gebeur. The whole entire day's drama kicked in the theater for him. En die ou amper in mekaar gesak goed. Toe was hy gesê, hy moet daar op die vloer, op die koue, laat die koue van die vloer eers bietjie vir hom raak, laat hy nie val nie. Maar hy weer onmiddellik weer gerecover na dit en toe sit die ou weer daar langs my. En solang selfies en goed geneem, ek sal hy selfies ook insert. Ek sal hy selfies ook insert, dat die ou so lang vir ek en hy geneem het. En nadat die kind uitgekom het en sê nou, sy het onmiddellik gehuil. So 5 minutes toe huil my kind. Toe sê huil, toe voel ek, okay. My baby's alive and well. And she just woke up. Tell me your charger. And she just woke up now. Okay. My baby is alive and well. So everything is fine. Nadat hulle vir my die kind kom wys en ons het nou die moment wat ons nou so skin to skin moment. Ek en die girl. Nadat die mense Naldo ook net vraag foto's gaan geneem en toe gaan ons uit. Of toe gaan hy nou daarna uit. Toe is ek nou alleen by die dokters en hulle het nou vir my nou toegewerk en alles. En ek hoor die dokter sê, this could only be God. En I'm like, this could only be God. This is a miracle. En hulle het my babykie Miracle Baby genoem hy hele tyd. Dat is in die hospitaal was. How's Miracle Baby doing? So. En ek het nou klaar gewerk. En toe gaan ons uit. Dokters is nou klaar. Everything is done.
they tell me the procedure in this, the operation went successful. And you know, that's all you want to hear as a person, that the operation or whatever procedure you are going through was successful. En daarna, toe word ek uitgestoot, so hier voor waiting roomietjie, voor ons nou uitgaan heeltemal, as ek nou uitgestoot. En die nurse sê vir my, ek vra mos nou, hoekom het die dokters gesê, this could only be God, het dit gebeur? En sy sê vir my, jou baarmoeder het oopgepas, en die kind het in die mag in beweeg. So dis hoekom toe hulle my oopsny, was die kind daar. Hulle kon letterlik hier die kind. So toe moes hulle gou die kind uithaal. Dis hoekom die kind vinniger uit was. Daar is die ding van die stages of die wat jy eers moet gesny word en dan kom die kind uit sy storie nie. So dit is die drama en die tyd toe ek so in die nek en die skouers gepyn het, was toe my bloed nou begin opbeweeg. Ek het te veel, ek kan nou nie eens onthou hoeveel liter, ek sal het as ek onthou neerskryf, maar liters bloed verloor en die wat nou nog in my lichaam was nou besig om op te beweeg kop toe. So dis hoekom ek in my nek en skouers gepyn het. So toe ek nou aan mekaar klaar oor my nek en skouers, toe word ek mos nou so opgelig. Toe dat die operasietafel hier by die nek goed opgelig, dat ek regop kan wees, dat die bloed kan afbeweeg. So, dit was, me or my baby could have lost our lives. It was really only by the grace of God that we made it out, and the doctors made sure to tell me that. The doctors even told me that if it was not for God. And that is a beautiful thing, for even doctors to know God in what they do, you know, to know that in their human capabilities, they wouldn't have been able to save me, but because of God and because of our faith in their faith, it happened. God helped us, and God really carried us through that storm that my baby and I were going through at that moment. So she's teething now, and she's a whole dramatic baby. After 5 o'clock, she's screaming and going on like a crazy person. But here she is now. My baby was, at birth, she was 3.3, denk ek. 3.36 of 3.39 kilogram. Ek sal ook iets sê voor die wat daar kilogramme daar is. En my babatjie was premature, maar omdat God ons lief het, en omdat ons God's favorite children is, was daar nie nodigheid vir haar om in 'n incubator te gaan lê nie. Sy was klein, sy was premature geweest. Maar daar was nie nodigheid. Imagine haar gewig was ook baie min, maar sy was nie in 'n incubator gesit nie. En ek was so dankbaar vir die Here dat hy toe ons uitkom, die dag toe ons uitkom en my kind word vir my kom gegee. I was so happy because I thought that just with like Alana had to stay in the NICU of Rhino Park because her lungs were still wet. So now I had that fear of, gaan ek ooit met my babatjie slaap in die hospitaal? Jy weet so, gaan ons met 'n bonding session hê in die hospitaal. It was amazing. I enjoyed every moment of spending the time that I spent with my baby in the hospital. Her weight was very worrisome. Her weight was going down while it was supposed to go up. And it was so stressful for me as her mother, seeing that I'm really giving her milk, you know, my breasts are really, kyk my borste raak vol, en die kind drink, laat het goed gaan, maar my kind se gewig val net af en af en af. En elke keer was ek moes nou kom gespuit vir pyn, of iets anders in my lichaam ingespuit, en dan word sy ook, haar bloed ook getrek hier by die hak.
Daarom sal julle in 'n fotootjie sien, ek sal dit insert, daar so 'n rooi kolletjie op my kind se hak, is waar hulle elke keer vra kom suiker om haar suiker te toets om te kyk of sy melk kry, van haar gewig gaan af en af en af en af. But the assistance that we got from the nurses in Rhino Park Hospital, the food, the kitchen staff, and then the cleaning staff, everyone was so lovely, everyone was so attentive, and I really, really appreciate the staff of Rhino Park. Alles was toch net baie nice, man. Het was nice. Alle het deur soveel trauma gegaan en soveel pyn gegaan, het julle dit worthwhile gemaak. Hoe die mense worthwhile gemaak by. Imagine jy is iewers waar jy nie aandag kry nie, terwyl jy so pyn en terwyl jy so sukkel. Hoe meer traumatizing sou dit nie gewees het nie. Maar hulle het regtig baie mooi na ons gekyk en na my babatjie gekyk. So ons is ontslaan. Is dit toch 3 of 4 dae in die hospitaal gelê, toe is ons ontslaan. En mind you, met Alana kon ek nie uit die hospitaal uitgaan nie, sy moes nog lê, 'n dag lê. En al die vrese en goed het net weer opgekom. Maar God is toch genadig en God is goed. You know, God is goed. En ek het met my kind is ek ontslaan. En ons is by die huis. Volgens ons net elke dag inkom, laat haar gewig gemonitor word. En ons kom by die hospitaal en my kind se gewig is af. Verder, dit gaan nou hier by 1 punt wat se ding toe en 0 punt wat se goed. So gaan my kind se gewig af en af en af en af. Guys, I was so traumatized. I spent nights crying and praying to God to please help me. I can't lose my baby now. While we went through so much already. And I started to, because then toe ons by die hospitaal kom, die een dag toe word ek gesê so, die kind se gewig gaan af en die kind kry geelsig. Die geelsig is nou te erg. So, jy moet weer môre kom. Die volgende dag kom, en ons haar gewig weer toets, en as die geelheid die beter is, dan sal ons julle opneem. I cried, ek het in die hospitaal weer gehuil en gesê, ja, sister sê, hoe is dit, kom huil, ek probeer dan so my best, ek sit met my kind, die wat van die dokter gesê is, ek kan nie minder as 'n uur vir haar borsvoed, ek sit meer as 'n uur even, en sit in borsvoed my kind, en hoe nou, moet ons weer terugkom hospitaal toe, en ek dink net aan die finansies, wie het nou lus, vir die dramas, wat er 2000 rand kry ek nou weer, om die dokter te betaal. It was just, dit was hartverskeurend, so dit gepyn. Because as a mother you go through, you push yourself, man, to really help your baby, but then you have to hear what you're doing is not good enough. Dit was baie erg, dit was baie traumatizing vir my, en in die tyd, het ons my oom verloor, nee, my oom afgesterf, en I decided I'm not going to go back to the hospital, I'm not going to go test my baby for weight again, that is just too much for my heart, I can't take it. That's why to this day, I have an issue of weighing my baby and hearing, haar gewig het afgeval. So, toe my borste nou redelijk van, nie iets toe nie, besê ek, okay, dit was nou 'n dag wat ons nou in Mariental was, ek en my suster en haar man, en ek gee my kind heel dag borst, en die dag het ek gewonder, hoe is dit, my kind wil net op die borst bly. Ek het letterlik in 'n haarsalon ook gesit saam met my suster, ek het my kind sin borst gegee, I didn't care, because my baby wanted to drink. The whole entire day she was stuck to my breast, and the time when we went back from Mariental, dit was so namiddag tyd, sê 4:30. Toe ek my kind nou 'n bietjie uittrek, want is baie warm, jy weet. En ek het gedink, miskien is dit oor die hitte, wat die kind so kriewelrig is. Toe ek my kind uittrek, sien ek haar maggie is dol leeg. Guys, I was so heartbroken.
at that moment, because hallo, ek gee dan die kind die hele dag bors, haar mag so leeg. En my sister, I gave her to my sister, en my sister het haar bors gegee, van at that time was haar bors so vol, en haar seentjie het geslap so. Toe gee sy vir haar melk, en die hele pad, en my kind het vir die eerste keer die hele dag wind gebreek, en haar maggie was vol. Guys, I felt like an insignificant person. I felt so, ek het dit myself, as ek myself kon skop, ek het my ookie het my regtig maar baie geondersteun en gemotiveer om positief te probeer bly. Vir ons kind so daarby, en hy het my regtig maar gedra. En in hierdie hele dramas, van voor die geboorte af, tot na dit, tot die gewig issues, het hy my regtig baie gedra en geondersteun. En daar en dan sê ek my ma, as ons op pad terug is, koop asseblief vir my kind melk, ons is op pad. En ek het vir haar S26 laat koop, en dan het S26 gekoop, en die kind kom, ek het my ma gesê, sit water op, en ek vir die kind melk gaan gee, want dit, toe koop ek vir my kind S26 melk, gold, S26 gold, en ek het daar op die melk gesit, en my baby started to gain weight. My baby started to gain weight, gain. Toe ons by die kliniek kom, ek het even notes gevat, maar die goed is nou nie hier by my nie. Kliniek kom, en gaan toets, net die gewig gaan kyk, toe is my kind 4.1 kilogram. Imagine van 1.0 tot 0.wat tot 4. Dit was vir my the best. Dus ek kom en girlfriend eet haar orre goed kyk. Titi. Dus ek kom my babatjie nou so stik wangetjies het. Now we are at this. Oops. Ons nou by hierdie stage. And I'm so grateful. Every time I look at my baby, I am so grateful to the Lord for what He's done. Because, guys, in life, you need to accept and know that God is real and God is on the throne. And if you put your trust in Him, and if you call on His name that is above all names, He comes through for you 100%, even 200%, if not 500. So, die Here het regtig vir my geondersteun en gedra tot hierdie punt. En my kind is ons wag nog vir haar om op mediese goed opgesit te word. So the Lord has kept my baby's health 100% throughout. Eergister het sister wat boeiering gedoen vir my gevra, hoe gaan dit met die kind? Because she knows the dramas that I went through. I also told her about it, and ek sê vir haar 100% sister, and she was so happy to hear it. And regtig, I want to just give thanks to the Lord, né? Thank Him publicly for what He has done for me and my baby, and what He is still doing in our lives and in the life of my baby, in my children, you know, and for my family and for my boyfriend. For all of us, what he has been doing and what he's still doing. I want to really acknowledge His greatness publicly. And tell you, as a mother, if you are pregnant or if you are having a little baby or a newborn, or if your children have grown and you are just going through it, man. You are really just going through it. I want to come and tell you, there is a number that you can call. It has 5 letters. Jy kan net op die Here vertrou. Daar is 'n vroumens wat een keer gesê het, terwyl ons in Mariental se skramsaal is, toe ek met Alvaro was, swanger was en nou vir Alvaro moes skram. Toe sê die vroumens in Namibian, dis die tyd wat jy by die Here se voete, na die Here se voete toe gly. Jy gly na sy voete toe. En as jy by sy voete uitkom, dan hou vas jy en jy los nie. Jy los nie. So, dis al wat ek vir julle vandag wil sê. Wees sterk en hou moed. Want
die proses waardeur ons as vroumense gaan is ingestel deur God. Daarom net hy wat dit ingestel het, kan vir jou versterk en kan vir jou deurdra deur die proses. So mag God julle versterk in julle swangerskap, in julle geboorte, die wat jy mos nou geboorte skenk aan die kind. Mag die Here julle kindertjies versterk, julle kindertjies gesondheid gee en maar net liefde en vreugde, you know. May the grace of God cover you and strengthen you, because even motherhood itself needs a lot of strength, a lot of wisdom, and a lot of love, overflowing love, you know. So may God bless you. Tini, say bye. You can just awkward say bye. Titi, say bye. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Thank you for watching. If you've watched till now, I really appreciate it. Thank you so much. I hope the story that I shared with you now is enriching, you know, and enlightening, and will give someone out there, even if it's just one person, hope to keep pushing and hope to keep believing that God is real and God is on the throne. Say bye. Thank you. Tata. Tata. Yeah. Bye, yalla.